Let's go. Dankie dat jy hier kan wees by ons, né? Flatmates. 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 Kamermaats. Ag, fuck Ivan. Niks jammer. Weet jy? Ek was eintlik die een wat met die idee van movie night opgekom het. Ja, dis waar. Eendag het ek daar gelê in die bad met my tydskrifte soos gewoonweg. En toe lees ek skielik dat jy as mens 'n kombinasie is van die 5 mense met wie jy die meeste tyd spandeer. Toe kyk ek rond en ek besef ek's 'n bietjie in die KAK. Hier kom hy. Dis dit. Dis dit. Dis dit. Die kak. Ek besef ek's in die kak. En toe het ek hierdie idee gekry. Jy weet, as ek 'n suksesvolle, geleerde, cultured mens wil wees, moet ek myself omring met geleerde, cultured mense. And so movie night was born. Plus die ouens is mal daaroor. Wel, die bier is verniet. En Ivan sou in sy broek gekak het as ek nee gesê het. So prostaat. Okay. Goeienaand julle. Welkom by nog 'n movie night. So vanaand het ons eintlik twee recommendations van Jurgen en Bastian. Ek het ook 'n movie recommendation. We are not watching Paddington 2 again. Nie nou laas keer nie. Dis 'n oulike movie. It is filthy British propaganda disguised as a talking teddy bear. Anyway, Bastian, hoekom vertel jy nie vir ons van jou nuutste film? Bastian die Bosveld klong. Baljaar in die Bosveld. Kom maar. Dankie manne, dankie manne. Dis eintlik nou al volume 3. Nou goed, dankie dat julle my vir 'n slag weer binne genooi het. Ek waardeer dit baie, dankie. Nou kom ons kyk hierdie dokumentêr wat ek gemaak het toe Ivan my vir 'n week in die Bosveld gelos het. Elke maand het ek so 'n ou tradisie wat ek vir Ivan vra hy moet my oë met 'n lap toebind en my in die middel van die bosveld gaan aflaai. Dan, wanneer ek nie meer sy wiele kan hoor op die grondpad nie, haal ek die lap af en dan moet ek my pad huis toe vind. So maak ek seker dat ek altyd een is met die bosveld. Julle gaan nie daai deel gebruik nie, né? In elk geval, hier is my movie. Geniet hom. Nou ja, daar sy manne. Welkom terug by Bastian die Bosveld klong Baljaar in die Bosveld, volume 3. Nou soos julle kan sien is ek daar so 'n bietjie besig om deur die veld te hardloop en so 'n bietjie kennis te maak maar met die omgewing waar ou Ivantjie my afgelaai het dat ek kan een word met die bosveld en daar kan julle ou lekker lê, lekker paar buffels sien. O, lekker dik bou dan daai netjie. Ja, ek sal 'n lekker potjie van hom maak. Maar kyk hoe lekker spat hy in sy water rond daar so in die waterskaarste van Suid-Afrika. Hy mag hier so sies. Kyk hoe spat hy met die water. Hy mag mos nie sulke goed doen in ons land nie. Ja, soos hulle, ag, kyk hoe lekker ou bokkie. Ja, ek sal hy bokkie sommer daar agter saam op Betsy groot maak. Ja. Okay. Dankie Bastian, dit was ja, dit was. In elk geval, Jurgen is volgende met Okay, ek weet nie hoe om hierdie te sê nie. Viva Eisen Frankfurt Beach. It means do not take my blood. It is mine. It is most beautiful film from my hometown of Hoekom het dit soveel bytmerke, John? He stole all DVD and Laserdisc during the war of 2018. I managed to retrieve it during the war of 2019. I did not know mercy back then. Dalk moet ons liewer iets Oh, yes, playing the movie now. Ai, nice sigaret. Dibs. Ah, okay. Как жалко, что вас нет рядом. Вы бы все поняли. Смотреть. Море. И плыть нам вечно. И жить. Ag, come on. Oh my word. Ek moes hierdie eintlik sien kom het. Want ek het geweet hulle het gesê dat beerkrag weer sou terugkom, maar ek het nie gedink dat dit, jy weet, hierdie week sou wees nie. Kyk, soms as goed soos load shedding gebeur, kan 'n mens 'n bietjie, for the lack of better word, powerless voel. Maar hierdie ouens weet hoe om 'n plan te maak. Nee, Jurgen, fokus man. Dankie. Ons sit nou al vir 5 ure sonder krag. 5 fucking ure. Hoe die fok is ek veronderstel om enigiets te doen in die donker, hè? Ek kan nie my conditioner vind nie. Ek kan nie my shampoo vind nie. Ek kan nie my hare droogblaas nie. Wat die fok dink die regering moet ek doen, hè? O, oh, kom ons sit die ligte af vir Dolfie. Hy sal weet wat om te doen. Hier is die 21ste eeu, kom ons doen dit. Wat die fok dink hulle? Wat die fok dink jy doen jy, Jurgen? Doen jou fucking werk. Jy het gesê jy gaan dit doen. Nee, fok man, dit is fucking onprofessioneel. Ek trek sommer fucking na my bed toe. Fuck sakes. So dis nou al 6 uur vandat die krag afgegaan het en ek begin nou eerlikwaar hoop te verloor. Want die vrieskas het al gesmelt, die flits het al afgegaan en almal is basies net totaal en al die moer in. Maar hey, daarom werk die fairy lights. Dolf, Fok off, Ivan. Kan jy uitkom asseblief? Dis donker hier buite en my foon se battery is amper pap. For fuck's sake, Ivan. Jy weet mos dis my spesiale tyd. In elk geval, steek net 'n kers in of iets, dis 2023. Jy weet ek kan nie dit doen nie. Onthou jy wat gebeur het laas keer wat ons 'n oop vlam by Jurgen gelos het? Oop vlamme. Ek kan julle baie leer van oop vlamme. Bastian, jy mag nie die tyd van die nag hier binne wees nie. Maar dis koud buite man, en my tepels vries af. Trek 'n fucking hemp aan. Nee. Nou is julle besig om belaglik te raak. Sy man, laat op die bank slaap of Ek iets. kan nie op die bank slaap nie. Onthou jy laas wat gebeur het? Hy het die fucking meubels op Was in die middel van die winter gestel en was skerp genoeg vir daai soos 30 grade. Ja, jy sien. Maar wat gaan ons nou maak? Hello. Wait. Did you like my movie? Is dit die 12de vandag? Ja. Ag, my fok brother Bears, ek het vergeet om krag te koop. Flatmates!